Goeiedag, ons kyk na trigonometriese reëls vir 2D figure en ook 2D verteenwoordigers van driedimensionele kontekste. Ons kyk na die sinusreël, ons kyk na die kosinusreël as ook die area reël. Hoop julle het die ander video's geniet. Ons kyk nou na video 12. Vir hierdie oefening wil ek 'n paar dinge noem. Gestel ek staan hier en ek kyk op na 'n helling toe, dan noem ek hierdie hoek wat ek maak met die grond om op te kyk. Kyk ek na die inklinasie. Sou ek bo staan by die toppunt van 'n berg en ek kyk af onder toe, nou my lyn van sig is hieroor, dan is hierdie hoek tot by die voorwerp wat ek besigtig, noem ek dan die depressie. 'n Observasie wat jy hier moet waarneem, is my lyn van sig en die grond is altyd parallel met mekaar. So dit wil sê, as ek die inklinasiehoek het vir 'n voorwerp, dan het ek ook terselfdertyd die depressiehoek het ek ook in dieselfde asem. Gestel ek staan hier en ek kyk af na 'n voorwerp toe, is dit my hoek van depressie. Wanneer ek hier staan en ek kyk op na 'n helling toe, is dit my inklinasiehoek, die hoek wat gevorm word in die rigting van my voorwerp wat ek besigtig. Na die sommetjie wat gegee word, bongie staan by punt M en kyk op na die bopunt H van 'n vertikale uithang F. Sy sig het 'n inklinasiehoek van 35 grade en hy is 157 meter weg van die afgrond se onderpunt F. Hy draai om en klim 'n heuwel uit met 'n inklinasie van 10 grade totdat hy na 297 meter verder by die uitkykpunt V aankom. Vanaf V kyk hy terug na die uithang H. In die diagram is H, F, M en V in dieselfde vertikale lyn. Nou word van my verwag om die volgende te bereken. Die grootte van hoek HMV. Tweedens, die afstand van bongie tot by die bopunt van die uithang H. Die afstand tussen die bopunt van die uithang en die uitkykpunt V. Die grootte van hoek MHV. Die depressiehoek theta vanaf die uithang na die uitkykpunt V. Ek weet dit klink 'n bietjie hieroglifies, maar as ons kyk na die venstertjie van die prentjie wat hulle gee, dan sal dit baie meer sin maak. Ek word gegee dat bongie hier by M staan, hy kyk na die uithang. Daar is 'n vertikale punt daar tot by F, die onderpunt van die afgrond. Dan klim hy uit teen die bult teen 10 grade tot by punt V, wat 297 meter weg is van daardie punt af. En dan kyk hy weer op na die uithang H. Nou sê hulle vir my H, F, M en V is in dieselfde vertikale plein. Ons vra hulle vir my die grootte van die hoekie HMV, hierdie hoekie. So as dit in 'n reguit lyn is, 35 grade, 10 grade, hoeveel grade moet dit altesaam maak? 180 grade. So, as ek dan aftrek van mekaar af, hoeveel grade het ek? Pragtig, dit maak 135 grade. Van 10 plus 35 is 45. 45 afgetrek van 180 af, geef my 135 grade. HMV is 145 grade. Nou vra hulle vir my, wat is die afstand van bongie tot by die bopunt van die uithang? So van bongie se posisie af tot by die bopunt van die uithang is dan 'n afstand wat ek dan sal noem in 'n reghoekige driehoek wat ek sal sê dis die skynsy. So, ek het 'n lengte hier wat 'n aanliggende lengte is en dan het ek die skuinsy
Aanliggend en skynsy gee my 'n cosinus verhouding. Cos van 35 is 157 oor die skynsy. Dan is die skynsy 157 meter oor cos 35. En dit gee my antwoord van 191,66 meter. Soos ek die waardes bepaal, sluit ek dit in my skets. Dit maak dit net soveel makliker om onbekendes te bereken. My volgende vraag: die afstand tussen die bopunt van die uithang H en die uitkykpunt W, die afstand tussen daardie twee punte. Kom ons kyk gou. Ons het 'n sy en twee aangrensende sy, ons het 'n hoek met twee sye wat hierdie hoek insluit. So ek kan die cosinus reël gebruik om daardie oorstaande sy te bereken. So hierdie sytjie is 191,66 kwadraat plus 297 kwadraat minus 2 maal met 191,66 minus vermenigvuldig met 297 en dan moet ek die vierkantswortel kry van dit en dan sluit ek dit af en my afstand is 453,26 meter. As ek dit bereken het, dan skryf ek dit in op die sketsie. Ek weet nie wat die volgende vraag gaan wees nie, maar ek berei my goed voor daarvoor. So D sê vir my, ek moet die grootte bereken van MHV. MHV is daardie hoekie. Kom ons kyk wat ons het. Ons het 'n hoek wat onbekend is, maar ek het die sy wat bekend is. Ek het 'n sy wat bekend is en ek het 'n hoek oorkant hom. So ek kan die sinusreël gebruik. So sinus van MHV is gelyk aan oor 297 gaan my sinus van 135 gee oor 453,26 meter. So skryf VHM as die onderwerp van die uitdrukking. So ek sê 297 sinus 135 gedeel deur 453,26. Dit gee my 'n grootte van hoek MHV van 27,6 grade. As ek dit bereken het, dan skryf ek hom in op die skets. Reg? Wat gebeur laastens? Hulle soek van my om die depressiehoek van theta te bereken. So, ek weet dat hierdie lyn parallel is aan daardie lyn. So, hierdie twee hoeke, hierdie een en hierdie een, gaan dan supplementêr wees. Hulle is ko-binnehoeke. So hulle moet optel tot 180, so dit beteken hierdie hele hoek is 90 grade. Wat is die grootte van hierdie hoekie hier? FHM. Wat is die grootte van hierdie hoek? Hierdie een en hierdie een is komplementêr. Hulle tel op tot by 90 grade. So daardie hoekie is 90 minus 35, dit gee my 55 grade. So hierdie drie tesame gaan vir my 90 grade gee. So, wat is die verskil tussen 27,6 en 35 grade? So ek markeer 0,4, dit vat my na 28 toe. Dan markeer ek nog 7, so 7,4 is dan my antwoord, nee. So daardie hoekie sal 7,4 grade wees, maar nou moet ek my redes verstrek. Ek skryf daarso 90 minus 55 plus 27,6 geef my 7,4 grade, of ek kon selfs die volgende gesê het. Theta plus 27 grade is dieselfde grootte soos 35 grade, want hulle is verwisselende hoeke.
Kyk mooi, hier is my Z. Het jy dit gesien? Kom ons kyk gou. 7 plus 7 is 34, is 4, dra 1 oor, 3, 4, en dan het ek nou 0,4 plus 0,6 is 1, so 34 plus 1 is 35 grade. So, ek kon selfs gesê het 35 minus 27,6, en ek kon daar die antwoord direk gekry het, sou ek verwisselende hoeke gebruik het. So weer eens kan jy sien, daar is verskillende maniere om by 'n antwoord te kom. Moenie nou geset bly om op een manier te wil werk om daarby te kom. Sommige mense sien dinge verskillend, hulle sien dinge uit 'n verskillende oog, en hulle afleidings en sienswyses is nie noodwendig dieselfde as joue nie, en ons moet weet om mekaar se sienswyse of manier van dinge doen te respekteer. Dankie dat jy hierdie video kon kyk. Ek sien jou in die volgende video. Totsiens.